kan ons aangaan na so iets? Wat anders moet ons doen? Ons kan weggaan. Ek bly net hier. Maak op. Lees. Ons het albei nodig om het te hoor. Ons was dogters van die doodskampe. Weke het verby gegaan en ons sit nog steeds hier binne die kamp. You know how much trouble your fathers have caused your family. Back to your tent now. My storie is jou storie en jou kinders en kleinkinders se storie. Wanneer jy in die stof lê sonder hoop, sonder moed, staan op. Die bekendstelling van die Begrond film wat gebaseer is op die boek Begrond deur Dr. Dirk Herman vind op 22 September plaas by die AfriForum Theater in Menlo Park. Nou die wonderlike ding is dat die publiek op hierdie aand regstreeks die film sal kan kyk, want dit gaan op verskeie sosiale media platforms uitgesaai word. Nou, ek gesels graag met die manne van die oomblik. Dirk, hierdie storie, dis nie net 'n film nie, dis deel van jou storie en jou geskiedenis. Vertel vir my, hoekom het jy gevoel dis nou die tyd om dit op pen en papier neer te skryf? Ons begin eers en sê die storie is regtig eg. En die rede daarvoor is dat dit regte stories is. Daar is die een van die verhale in die boek wat nie gebaseer is op 'n werklike storie nie. Dit is verskeie stories van verskeie mense wat dan in een storie vasgevat word. Maar elkeen van dit kan na 'n historiese oorsprong toe gevat word. So dis regtig. So dis nie net 'n roman waar daar 'n klomp fiksie is nie. Elke liewe stukkie en hartseer storie en dood en hartseer en swaar kry, maar ook opstaan, is regte stories. En baie van hierdie regte stories is tereg kom uit van my eie familievertellings, uit stories wat my ouma vertel het. 'n Oulike storie wat sy my vertel het is die Engelse wat daar op hulle plaas gekom het en toe het dis nou haar ma se storie gewees. En toe het hulle vir hom truksveie gegee om te eet en toe gooi hy die truksveie voor in sy hemp in en daai truksveie het hom natuurlik vreeslik. Nou sommer so, ek het dit in die storie ingebou. En daar's 'n lyn deur die storie van 'n tafel wat alles oorleef het. Nou daardie tafel is 'n regte tafel. Ek het die tafel, wel ek weet waar hy staan, jy weet. So dit is alles sulke regte, egte goeders en dit maak die storie regtig. Nou as jy vra, ou, hoekom nou? Hoekom vertel ons die storie dan nou? Die rede daarvoor is dat die storie gaan oor gewone mense. Ja. Wat in ongelooflike moeilike omstandighede beland het. En dan het hulle met ongelooflike durf en waagmoed uit hulle omstandighede opgestaan. So dit is iets wat ons eintlik nou mee kan identifiseer. En dit gaan daaroor dat, en julle sal ook sien, die Elrigiel het verskriklik oulik gedoen, die kleinseun wat sy vir ouma vra, maar ouma, hierdie omstandighede hier in die land, waarmee ons besig is, waarmee ons gekonfronteer word, is daar hoop? Ja. En dan sê ouma, wel ek wil jou die storie vertel van my ouma. En dan begin sy dit vertel, en dan begin daai kind uit sy eie geskiedenis uit agterkom, maar hoor hierso, vandag is hier hoop. Ek dink as mens so terugdink, so 'n storie vat baie navorsing. Want mense soos jy sê, mense wil dit eg, so eg as moontlik maak. En ek dink as mens visueel die storie ook vertel, Elrig van julle kant af, julle moes ook bietjie gaan krap om dit so eg as moontlik te maak. Ja, definitief. Dit is 'n baie groot uitdaging om 'n film soos dit vir alle periodestuk die geloofwaardigheid van dit te kry. Want byvoorbeeld met 'n periodestuk kan jy nie nou gaan en jy weet, dit is baie maklik om, kom ons sê, 8000 tente van Campmaster te kry, maar dit is 'n ander storie om daai spesifieke tydskorrekte tente te kry. En ja, maar jy weet, die navorsing is, dit is nodig om net te sit in jou eie gedagtes en net die storie te herleef asof jy persoonlik daar was. En ek dink dit is 'n belangrike faktor wat bydra tot by die egtheid van die skryfwerk en so. Dit is so. Van die dialoog. Ja. Dirk, ek dink ook as mense na so 'n ding kyk,
As jy vir my 'n vinnige in 'n netedop, net 'n vinnige gevoel van die van die film kan vertel en dit wat ons op die skerm gaan sien, is dit wat jy in gedagte gehad het? Dit is mooier. Alreeds het hulle dit regtig reg gekry. Kyk, ons was altyd 'n debat daardie tyd. Wat is nou die beste, die boek of die film? Mm. Maar ek dink Elderig het regtig reg gekry om hierdie boek iets besonders te maak. Ja. So ek dink regtig die prentjies wat hulle bygesit het is regtig iets besonders. Ek het die voorfinale weergawe gesien. So ek moet nog die finale weergawe sien. Ja. Maar dit wat ek gesien het was regtig aangrypend geweest. En ek moet sê die mense wat die akteurs wat speel, is uitstekend. Elderig kan miskien bietjie meer daar oor vertel. So dit is regtig regtig. Ek was so in my noppies geweest toe ek die film gesien het. Nou in kort waaroor die film nou maar gaan is dis nou die soos ek al gesê die ouma en die kleinseun wat gestoei het en daar was 'n plaasmoord geweest en die oupa's dood in die moord en interessant is ek dit is 'n ware plaasmoord wat ek onderhoud met 'n vrou gevoer het wat nou dit gehad het. So die plaasmoord het ek beskryf soos wat hy gebeur het. En dit het hierdie seun verskriklik gevang en hy het gestoei en hy het gevra nou hoe nou ouma? En is dit moet ek nie maar vaai nie, moet ek nie uit die land uit nie. En toe begin sy die storie vertel. Dit is 'n Anglo-Boereoorlog storie. En dit gaan oor wegvoer konsentrasiekampe toe, Heilbron konsentrasiekamp toe. Dit is waar ek groot geword het. En dan daardie stryd in die konsentrasiekamp, Boetie wat dood is in die konsentrasiekamp, Ma wat dood is in die konsentrasiekamp. En hoe oorleef ek dit? En hoe sy vashou in 'n koringkorreltjie. En sy sien hier begin hierdie koringkorreltjie ontkiem en dit gee haar hoop vir lewe, maar dan gaan die koringkorreltjie dood want dit is nie die koringkorreltjie se grond daai nie. En dan streef sy daar net om hier uit te kom en hulle het dit so mooi aangebied in hierdie tent, hierdie stryd hier in die tent. Ek het in die boek het ek dit nou geskryf, maar ek kon dit nog nooit sien nie. Maar dit kon ek nou sien en toe daai terug gaan plaas toe nou pa en geliefde weg by die wandelingkamp en hier moet sy nou begin, sy moet weer voorbegin, hier kom hulle terug en sy staan op en hierdie absolute karakter wat getoon word om te sê dat man ek plant 'n koringkorreltjie en ek glo daar gaan dit oes op die land staan. Hier staan sy en is 'n verskriklike mooi inspirerende storie. En dis nou nie ek wat so inspirerende storie geskryf het. Dit is daardie tyd se inspirasie. En uit die aard van die saak het gesê toe Elderig hulle gegaan en hulle die mooiste prentjies daarvan gemaak. Ek dink jy sal met my saamstem dat partykeer is dit moeiliker om oor ware verhale, veral as daar hartseer element betrokke is, te skryf as om oor fiksie te skryf. En met die maak van hierdie film, Elderig, ek kan dink dat soos Dirk nou sê, daar's hierdie spesiale gebeurtenisse wat moeilik is om te vertel, moeilik is om te sien. Wat se uitdagings het julle beleef om die prentjie by die woorde te sit? Jong, ek sal sê die uitdagings wat ons het, sal ek sê is eintlik die uitdagings van jou van enige Suid-Afrikaanse filmmaker en dit kom eintlik altyd neer op tyd en tyd is eintlik begroting. So hoeveel meer tyd 'n mens het, hoeveel meer geld 'n mens het, kan jy ongelooflike groot goeders regkry. Soos byvoorbeeld soos ek nou voorheen genoem het van mens sien eintlik hierdie plaas vol tente. Jy weet, as ek 100,000 tente kon gehad het en as ek fisies kinders kon gehad het wat tot by die been siek was en maar en soos ek die prentjies in my kop sien hoe dit regtig was of jy weet as 'n mens sien maar spesiale effekte kan gebruik om dit so te kry. Weet ons is ongelukkig nog nie daar nie. So mens moet baie kleiner dink. Maar in daai tipe uitdaging sal ek ook sê is daar geleenthede. Absoluut. So mens moet nooit net dis amper kan seker gesien word deel as die tema van die film. Mens moet nooit net jou uitdagings jy weet vat nie, jy moet dit omskep in geleenthede en die beste maak van die situasie. En ek dink definitief ek en die span by Forum Films het dit uit en uit baie goed reg gekry. So ja, die uitdagings is begroting en tyd en jy weet mense het ons het byvoorbeeld 11 dae gehad waar ons die fliek wou verfilm het. Die 12de dag het dit begin reën. Ons was verskriklik geseënd om niks reën te kry nie want dit was reëntyd geweest. So ons was baie gelukkig op dit en ons het byvoorbeeld die laaste dag net met diere geskiet. Ons het al die diere gelos vir die laaste dag van opname. So ons was verskriklik gespanne geweest want diere is ook kan baie van jou tyd steel op stel. Want hulle kan natuurlik nie noodwendig saam met jou werk nie. Ja, as jy wil hê hulle moet nie. Ja, maar ek dink ons was regtig geseënd met die produksie. Daar het niks verkeerd geloop nie. Ons het ongelooflike goeie span gehad en almal het baie goeie werk
gelewer, ja. Dirk, wat was vir jou die moeilikste deel van die boek te, om van die boek te skryf? Jy het dit genoem en dit is die emosie. Om dit te kon vasvat, want nou lees jy hierdie verhale, kom ek sê van die konsentrasiekampe, en jy lees hierdie absolute smart, en vooral die kinders se smart, en hoe kindertjies doodgaan en so aan, en nou het jy 'n teks, en jy lees het, en nou moet jy dit gaan omskryf in 'n story, nou moet jy in daardie dogter se emosie ingaan, en dan moet jy dit gaan vertaal. Ja. Jy moet gaan vir die mense sê, dit is hoe sy gevoel het. Jy moet dit in woorde omskryf. En ek moet sê, ek was letterlik groot dele van die boek bewoog as ek het skryf. En ek dink die feit dat die mense half bewoog geraak het terwyl jy dit skryf, het gehelp dat jy eintlik dit ingeskryf het. Ek dink dit is en ek dink dit was die groot uitdaging, is om werklik daardie smart te kan omsit in die mense se in storievorm en dit regtig genuine of opreg te kon oordra, want jy moet eintlik die intree vir haar emosie en dit oordra en die leser moet dit kan voel. En dit was vir my wat moeilik is omdat dit hierdie ongelooflike emosionele storie is. En natuurlik is dit so dat ek het besef dis my mense. Dis my mense soos in direk die in die konsentrasiekamp self in die het ek die storie letterlik ingeskryf van my direkte ouma. Sy was daar, sy het dit oorleef. Haar ma's dood in die konsentrasiekamp. So dit voel naby ook. Dit voel naby. Dit is ver terug, nê? Die Anglo-Boereoorlog is tog ver terug. Maar as jy besef dis my mens, is my mens is emosie. So as jy my vra die enkele grootste uitdaging was gewees om die mense se om te probeer verstaan jy hoe daai mense regtig gevoel. Ek meen ek dink ek verstaan dit nou nog nie. Ek moes dit probeer weergee. Wel, die ding is ons gaan nou bekendgestel word aan talle karakters. En ek seker jy het ook 'n prentjie van al die karakters soos wat mense hulle skryf en soos wat mense hulle moet uitbeeld, 'n spesifieke manier hoe 'n karakter uitgebeeld moet word. En ons weet Katrein speel 'n baie groot rol. Net laastens, watse rol speel sy vir die Afrikaner gemeenskap? As jy dit kan opsom vir my. Som julle al twee. Miskien. Ja, veral omdat sy 'n vrou is. Jy weet, soos daar's baie meer wat teen haar getel het en dat sy jy weet teen alles wat teen haar getel het nog steeds met totale dapperheid vorentoe gegaan het en geplant en gebou het en seker gemaak het niks sal onderkry nie. So ek hou eintlik van daai hardkoppigheid om nie net te gaan lê en op te gee nie. Dit is seker die grootste eienskap vir my van Katrein wat uitgestaan het en wat my gemaak het dat ek net absoluut mal was oor die karakter en om haar, jy weet, te kan volg en te kan sien wat gebeur vorentoe met haar. Ja. Ja, en wat ons met Katrein gedoen het ook is ons het Katrein se swakhede ook uitgebring, nee. Ons het ons het nie 'n romantiese idee rondom Katrein daar gestel nie. Katrein het swaar gekry en sy was kwaad en sy was opstandig en Katrein het waagmoed gehad. Sy het durf gehad. Jy weet dit wat ons nou nodig het, jy weet. En sy het dit gebruik en dan het Katrein aan seker goed vasgehou en dit was ook vir my mooi, jy weet. Die hele ding van hoe sy aan hierdie koringkorreltjies vasgehou het. Karel het vir haar die koringkorreltjies gegee en sy het dit bygehou. En sy het dit so vasgehou. So hoe jy aan geloof en hoop vashou dwars deur moeilike omstandighede. Maar ek moet sê ek stem saam, Katrein is 'n verskriklike inspirerende vrou. En dan op die ou end dan staan sy net eenvoudig op en sy kry dit reg en dit was verskriklik lekker om dit te sien. Maar die een ding wat ek uit die storie uit geleer het, Mia, is ook hoe belangrik is dit dat ons ons stories moet opskryf. Ja. En as daar nou een ding is wat ek 'n oproep op mense kan gaan doen is skryf julle stories. Onthou jou oupa se wat jy nou ken is die volgende geslag se geskiedenis. Skryf oupa se storie op. Gaan vra vir hulle. Jy weet, gaan skryf dit, gaan hoor hulle stories. Dit is ongelooflik om jou eie storie te hoor en neer te skryf. Daar's verskriklik hoop in elkeen van ons se familiegeskiedenis. En dit is een ek gaan skryf familiegeskiedenis op.
Dis verseker 'n storie van hoop en iets wat ons beslis nou meer as ooit nodig het. En ek veral sien ongelooflik uit om die film te kyk en ek seker die kykers sal ook nie spyt wees nie.